Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie hartlik welkom in ons oordenkingtyd saam. En ek vertrou dat die Here iets op jou hart gaan deel vanoggend. Ek praat oor 'n klein woordjie wat praat van ons vryheid in Christus. En wat 'n wonderlike ervaring is dit om te weet, ons is vry, kettinge is gebreek, ons is verlostes kinders van die Here. Maar kom ek lees vir jou saam uit Johannes 8, 'n wonderlike gedeelte. Johannes 8 vers 31 en 32 sê, as julle in 'n noue verbintenis aan my boodskap leef, is julle my egte navolgers. En julle sal begryp wat die waarheid beteken en die waarheid sal julle vrymaak. Hier in die 18de eeuwe Charles Wesley een evangelie lied geskryf met hierdie woorde. Die woorde sê, my kettings het afgekom, my hart was vry, ek het opgestaan, uitgegaan en u gevolg. Wat 'n wonderlike ervaring wanneer jy by jou lewe in daardie plek kom, wat jy weet, die kettings is afgebreek, dit wat jou afgetrek het, vasgehou het, is nou weg, ek het vry gekom en ons allemaal weer die waarheid maak jou vry en Christus is die waarheid, om by daardie ontdekking te kom, dat die Here ons eindelijk geroep het om in vrede te leef en dat ons nie in vrees kan leef nie, dat ons nie kan leef in daardie plek waar die vyand gereeld vir ons kom vertel dat ons verloor het en dat ons oorwin is. In Christus is jou oorwinning, in Christus is jou vryheid en die waarheid van wie hy is. Mag jy net weer ontdek hoe Christus gekom het om al die goeders wat jou aftrek en vastbind en vasthou, vry te maak, skud dit af, staan op en loop in die oorwinning van wat Christus vir jou in jou lewe gee. Mag jy iets vandag ervaar van goddelike vryheid. Ek bid graag saam met jou. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons kom vry maak het, omdat U ons lief het. En dat ons in hierdie woorde van hierdie lied kan opstaan, want U het ons hart kom vry maak. U dit wat ons vaskom bind het, het U kom losmaak. U die volle prys betaal, ons behoort aan U. Daarom kan ons in vryheid en in vrede saam met U stap. Baie dankie Vader, in Jesus naam. Amen. So gaan geniet jou dag, gaan geniet jou vryheid in Christus. Sien jou weer môre.